Op pad twee rivieren toe. Krans een hyena op een van die duine. Dis 'n spotted hyena. Weird. Ja. Dit is nou die tyd van die dag. Daar sit. Ooh. Iets gehoor. Kom maar die son uit, Poepel. Kan sien hoe rond kry. Ja, maar is dit funny? As jy hom nou van die pad af sien, lekker soos het lap. Ja. Staan hy nie op. Ek sien. Oe, hier gaan hy nou loop. Tata hoor. Bye. Praat later weer. Cheerio. Ah, jylle kan fucking plan my nou. Oeps.